Ons, dit is een groot man hier. Ja, hij is, nogal stevig, so okay. Ek loop lig. As my vingerskap, as jy wakker, as jy wakker word, het jy op thuis de plaas kom, wildjag, bietjie wildtongslag, en jy het die bok op jou rug, is een massieve ding, is nie so helse bok, nee, en hierdie wood stop jou, is ver jou aangaan, want jy mag bokke steel, hy kan sy eie bokke gaan soek as hy wil. You're going to be really nasty about it, because you know the law, and you will not let him tell you that you cannot have the... Whatever it is, die bok. Ken jy die naam? Is a bok. Waar do I wake wakey, daar sê. Hi. Excuse meneer. Goeiemiddag. What, you just finished the check? Excuse meneer. Weet jy dat jy op private property rondry? Dis private property. Dis my grond hierdie meneer, dis my plaas. So daai skoot wat ek gehoor het. Just drive through your plaas. Daai skoot wat ek gehoor het. Is dit enigiets te doen met die karkas agter op jou bakkie daar? Ja, yeah, no, it's nice. Daai bok. Got go. Waar het jy hom gekry? Ja, down the road. Waar down the road? Hallo, 300 meters. Op die grond. Ja. Yeah. Wie het vir jou toestemming gegee om 'n bok op my plaas te skiet? Who the hell are you to tell me? Die eienaar van die plaas. I don't care, this is in New South Africa. I'll go wherever the f*** I want. Excuse me, meneer. Ken jy wette? Ken jy reels? Are you minding about this thing on the back? Ja, dis myne. Wat jy geskiet het. This small buck on the back. That's a clean. Well, now since I've got you here, don't you have any big ones? Actually, koos van ander ons, is slaap. Dis nie 'n bok nie. Ja, mond is skerp. Ek en jy gaan nou sonder beroep sit. Dis nie 'n bok nie, is 'n kalkoen. It's a turkey. So it's nie 'n bok nie, and you think he's a total idiot. You can't believe that anybody would think that's even close to one. Why do I wakey wakey? Daai bok. Dis op my plaas geskiet. Wat bok? Die een agter jou, meneer. Moenie nou maak of jy van niks weet nie. Ek het die skoot gehoor. Turkey. Are you giving me trouble about the bloody turkey? Lyk dit vir jou nou 'n turkey? Van watter kant af lyk daai bok vir jou soos 'n turkey? That is a turkey, but yes, I'm not even listening. Weet jy wat is 'n turkey, meneer? Dis 'n kalkoen. Daai lyk nie naas op my soos 'n kalkoen. It's a flippin' turkey. Can't you see the horns? Dis 'n bok, man. Van wanneer af het dit? Van wanneer af het 'n turkey horings? I can't believe you. Dis nie 'n mannetjie turkey nie. No wonder you lost the government. You stupid. What? Wakey. Moet jy nie net afry nie, baie dankie. Daar gaan jy. Skiet, laat ons so, ja, bye-bye. Dames en heren, kom sien van Black Alakam, Thysie Bos van Klom, baie dankie. Jy gaan ons liedje doen, baie dankie. Wat is dat hier?